Een van Grote Rivier se grootste karakters van die ou jare was sergeant Johnny Rose. In die dae toe hy daar polisman op en af teen die Grote Rivier was, toe was dit nog die tyd van die polisperre, lank voor die tyd van die polisie motors gewees. En sergeant Johnny Rose vertel destyds dat hy een namiddag laat berig kry van een moord op Kenhardt en hy moet die gaan ondersoek. Hy sê en hy kry gelukkig nog kaas om vir hom vir die nagse ryery 'n bottel brandewyn te koop, want dit was tydens een van die strafste winters wat die Noordweste gehad het wat die moord gepleeg word. Hy sê met so 'n skynstaan sonnetjie val hy in die pad en hy ry. Hy sê en sommer vroeg aan, toe kletter sy tande al so koud is dit. En hy hou stil om 'n slag litte te rek, hy sê in. Hy staan so 'n bietjie rond en hy haal die bottel brandewyn uit die saalsak en net wat hy die prop wil afdraai. Hy sê toe hoor hy agter hom kom nog 'n perre ryter aan en hy druk die bottel terug in die saalsak. En 'n figuur verskyn daar so in die skemerte op 'n perd en die man hou stil. Sergeant Johnny Rose groet van die grond af, hy sê, "Naand vriend, ek is sergeant Johnny Rose van Kuimoes." Die man bo op die perd antwoord, hy sê, "Naand sergeant en ek is Pater Hoeflies en ek hoef seker nie vir jou te sê, ook van Kuimoes nie." En daar ry die twee toe nou saam. Sergeant Johnny Rose sê, en dit was nou met gemengde gevoelens, want die pater se geselskap, die maak die pad toe korter. Maar aan die ander kant sit die bottel brandewyn net agter sy sterre in die saalsak. Hy sê, en na ruk, soos hulle nou so uitvra die een vir die ander, vra die pater vir hom nou, maar wat gaan maak jy? Ja, hy gaan ondersoek 'n moordsaak. Wat gaan doen die pater? Die pater sê, man, ek gaan begrawe die vermoorde. En so ry die dienaar van die gereg en die dienaar van die geregtigheid dan nou daar saam. Ja, sê die pater, die pad van Kuimoes af Kenhardt toe is daarom ook so 'n eensame pad. Dit laat hom dink aan die pad van Jerusalem af na Gaza toe. Want daar staan in die Bybel, dit was 'n eensame pad. Dis mos nou die pad waarop Filippus die kamerling van Ethiopië teëgekom het. Ja, sê sergeant Johnny Rose, hy ken nou nie die pad van Jerusalem af Gaza toe nie. Maar die pad van Kuimoes af Kenhardt toe, die ken hy en die is wragtig eensaam. Ja, sê die pater, en nou sê vandag ook nog so bitterlik koud. En dit was toe die pater sê koud. So sê sergeant Johnny Rose later, laat hy die koue op net nie meer kon hou nie. Hy sê, pater, ja, koud is hy ook. En dit was toe die pater praat van koue, sê sergeant Johnny Rose, laat hy die koue dubbel so erg voel. Hy sê, pater, ja, dit smaak my, ek sit op twee stukke doodgespuite tandvleis. Ja, sê die pater, het smaak om ook, hy sit op 'n stuk liggaam wat allank al heel afgesterwe het. Sergeant Johnny Rose sê, pater, ek weet nie wat pater daarvan sal dink nie, maar ek het teen die koue 'n botteltjie brandewyn saamgebring. Die pater sê, het jy? Hy sê, ja, pater, die pater sê, man, is net die regte ding teen die koue. En sergeant Johnny Rose haal die bottel uit die saalsak en hy draai die prop af en hy gee vir die pater, hy sê en hy hoor die pater gee so 'n sluk of 2-3 aan die bottel en hy self gee so 'n sluk of 3-4 aan die bottel, dalk 5 ook. En hy draai die prop weer op en hy steek die bottel in die saalsak en hulle ry. Hy sê en hulle twee vind mekaar wonderlik daar in die nag en hulle gesels 'n uitslike stuk gat in die nag en soos hulle ry. En na ruk toe sê pater, smaak vir my, die koue slaan weer bietjie in my lyf. En die pater sê, man, dis van brandewyn die ding. As jy die koue uit jou lyf gekry het, dan moet jy vir hom uit jou lyf uithou. En hy die bottel uit en hy draai die prop af en hy gee vir die pater. Hy sê en hy hoor die pater gee so 'n stuk of 5 slukke aan die bottel en hy self gee 'n stuk of 6 slukke en hy draai die prop op en hy steek hom in die saalsak. Hy sê en hy ry in hulle gesels, en die pater sit styf in die saal, en hulle ry in hulle gesels. Hy sê, en na ruk, toe sê die pater vir hom, het smaak vir hom, daarom die koue klim weer by sy jas in. Hy sê, ja, dit smaak vir hom, ook die koue klim weer by sy jas in, en hy het weer die bottel uit die saalsak, en hy draai die prop af, en hy gee dit vir die pater. En die pater gee so 'n stuk of 7 slukke, en hy self gee 'n stuk of 8 slukke, en hy draai weer die prop op die bottel. Hy sê in hulle gesels. Hy sê en na ruk toe sê die pater vir hom, dit smaak vir hom
of die winter op sy blaas slaan. Die pater sê hy moet afklim. Hy sê ja, dit smaak vir hom ook. Die koue trek op sy blaas, hulle moet afklim. Hy sê en hulle klim af. Hy sê en hy sien in die donkerte, maar daarom so in die bietjie sterlig, die pater hou vas so met sy andere hand aan die saal. Hy sê en hulle maak klaar en daar op die grond maak hulle die botteltjie leeg en hy gooi hom daar in die veld weg. Hy sê en hulle rei en hulle gesels en hy sê vir die pater, pater, die nacht is mos vir my so wonderlik mooi. Die pater sê ja, die nacht is vir hom net so wonderlik mooi. Hy sê pater, het lyk vir my elke sterre te ster. Die pater sê, ja, dit lyk vir hom ook elke sterre te stert. Hy sê, na ruk, toe sê, pater, dit lyk vir my die sterre se ster te krimp. Die pater sê, ja, dit lyk vir hom ook die sterre se ster te krimp. Hy sê, pater, maar het smaak vir my so met die krimp van die sterre, met die helderder word van die sterre, word dit ook kouer. Die pater sê, ja, het smaak vir hom ook soos wat die sterre se ster te krimp. En soos wat hulle helderder word, word die koue groter. Hy sê later, pater, dit smaak vir my nou ook trap met twee cementstene in die stibiel, so koud is my voete. Die pater sê, dit smaak vir hom ook, hy trap met twee cementstene in die stibiel, so koud is dit. Sersant Johnny Rou sê, pater, maar sal ons nie stilo in een vuurtje maak nie? Die pater sê, nie wacht, ek het ander raad. Hy sê, ek het ook een botteltje saamgebring teen die koue. En die pater haal die bottel uit en hy draai die prop af en hy gee dit vir sersant Johnny Roos. En sersant Johnny Roos sê, hy gee sommer so een stuk of 7-8 slukke. En hy gee die bottel vir die pater en smaak die pater, drink sommer die helfte van die bottel. En hulle ry, hy sê, en hulle praat. Hy sê, en het smaak of daar die brandewijn die koue so wegdruk van hulle af. Laat die koue weerskant staan soos die twee walle water van die Rooi See toe die Israeliete daar deur is. Hy sê in die pad word 'n warm poort deur die koue tussen Kaimoes en Kenhard. Hy sê en hy sê vir die pater, pater, het smaak vir my die sterre se ster te groei weer. Die pater sê dit smaak vir hom ook die sterre se ster te groei weer. Hy sê, maar die pater sê, het smaak net vir hom die ster van Bethlehem, was een groter ster met een langer ster. Hy sê, ja pater, het smaak vir my ook die ster van Bethlehem, was een groter ster met een langer ster. En die pater haal weer die bottel uit die saalsak en hy draai die prop af en hy gee klomp slukke en hy gee vir sersant Johnny Rous en die gee klomp slukke en hy kry die bottel terug en hy draai die prop op en hy steek hom weer in die saalsak. En sersant Johnny Rou sê vir die pater, hy sê, pater, dit smaak vir my die sterre se ster te staan nou skiers reg op, so stoksterd meerkaie se ster te. Die pater sê, ja, dit lyk vir hom ook die sterre se ster te staan skiers reg op, so stoksterd meerkaie se. En toe breek die dag dof weg. En met die breek van die dag, toe maak die nachtse koue werkelijk mening, toe kom die grootste koue, en die perre se pote kraak op die riep, en hulle deel die laaste bietjie brandewijn wat in die bottel skommel, en sersant Johnny Rou sê vir die pater, pater, dit smaak vir my dat het vannacht onderste boe geriep, want die sterre is as faal. Die pater sê, dit smaak vir hom ook, dit het onderste boe geriep, want die sterre is as vaal. En net toe beginne breek die dag, en toe die soontjie so uitkom, toe kom hulle so af op Kenhard. En sersant Johnny Rou sê toe gesels hulle, en die vroege môre liggie wat koud is, dra die geselskap ver die dorp in. Hy sê, en die mense kom so uit hulle huise uit na die tuinhekkies toe, om te kyk wat geweldige klomp lawaaierige mense kom die dorp hier so vroeg in, waar in 'n lawaai nie hoort nie, omdat moord en begrafnis die geselskap is. Maar sersant Johnny Rou sê, daaraan steer ek en pater Hoeflies ons toe min. Ons is toe so eie met mekaar. Hy sê vir my Johnny en ek sê vir hom papi. Jan Spies, maar toe kom die rekkie en die hele Suid-Afrikaanse vermaaklikheidsbedryf verander in sy totaliteit.